In die Suid-Afrikaanse kunswereld is het ongewoon dat een kunstuitstalling in sy geheel verkoop word, nog voor dit geskep is. Die uitstalling deur Paul Emmanuel, getiteld Transitions, het gestrand by die Oliewenhuis Kunstmuseum in Bloemfontein geopen, dus deur die bekende spierwynlandgoed in die Weskaap gekoop. Christel de Tooi doen verslag. Dit het 4 jaar geduur om die beelde te kerf uit foto's wat geheel en al in swart gedruk is. Die kunstenaar verduidelik dat die tema van oorgang reeds begin by die medium wat gebruik word. It's a processional kind of progression of experiencing these images one after the other, and it has really been conceptualized like that. It's not designed to be put up in a room all hung over the walls so that you just see the entire thing all at once. You experience it one after the other in stages. Emmanuel is geïnspireerd door die proces van weermaglede wie sy hare afgeskeer word, 'n beeld wat hy ook op film vasgelegd. Hy werk met thema's soos die manlike identiteit, geboorte as oorgangsstadium en ander alledaagse oorgangsprosesse, soos om aan te trek of te pendel. Door sy werk te verkoop, toe dit nog net 'n konsep was, kon hy dit fonds. Die uitstalling en nog 35 werke is verkoop vir byna 'n miljoen rand. Emmanuel en sy agent is dit eens dat die moontlike verlies aan inkomste weens die voortydige verkoop van die uitstalling besweer is deur die moontlikhede wat uit die transaksie gespruit het. Dit blyk of sowel die kunstenaar as die belegger daarby kan baat wanneer in kunswerke belê word wat nog nie bestaan nie. Christel de Tooi, SABC, Bloemfontein.